Daar is hier die theorie, lang al bekend onder ons mensen, maar die is daar weer al hoe rondborstiger in ons gesprekken. Hier die gedachte wat soms zweef soos een vlinder op een ochendbries, soms dier die lucht invoeter, soos een miskryer met een frons en opgerolde mouwe. En as jy luister na die wat ek fluister of bulder, kom jy achter die mense staan verbuister, verwonder, verbaas en verras, dronk geslaan en stom geslaan, stom van verbasing en oorbluf. En wat is die geheimnis wat hulle so teister? Die ANC, dis wat, die goeie ou Afro-Nationale Congres, daar die politieke broeikame wat vir ons gebaar het, J.L. Dube, J.T. Gumede, Letuli en Tambo, en die Mbeki's Govan en Tabu, en die heilige Nelson Rolihlahla Mandela homself, en Jacob Zuma en Lesbos, Matamela Cyril Ramaphosa. En wat is dit van die ANC wat ons mense so verbuister, verwonde, verbaas, verras en oorbluf? Wel, hulle elle lange rekord en ongeëvenaarde verboe om alles waaraan hulle vat te krok. Dit kan nie net onbevoegdheid wees nie. Kan dit? Niemand kan so dom wees nie. So redeneer hier die mense, hier die wit mense. Want, kom ons erken maar, dit is vir die westerse verstand wat sin en orde in alles soek en, as daar is, vind, so moeilik om te aanvaar dat so lang lys regeringsflaters maar net die normale verloop van dinge is. Wanneer dieselfde westerse verstande geen rede of redelike verduidelikings in hulle ondersoek vind nie, is daar van hulle wat ander moontlikhede postuleer. En al te dikwels aanvaar hulle hierdie teorieë, want het sal net te moeilik wees om die teendeel te verwerk. So hoor ek nou al hoe meer, is daar iets meer wat steek agter die regering se onbeholpe hantering van die coronaviruskrisis. Die klein besighede word nie uitgevis as gevolg van onvoorsiene omstandighede nie, word ons verduidelik. Nee, sien die ANC is geslepe en hulle beplan om dit te doen. Sodoende verarm hulle die wit mense en vernietig die voedselvoorsieningsketting wat het vir hulle moontlik maak om hulle socialistiese agenda, hulle volprese nationale demokratiese revolusie, deur te voer. Daarop volg gewoonlik 'n omvattende beskrywing van intellektuele aard van die ANC. Hulle is, word ons vertel, inderwaarheid 'n kabinetskas vol Machiavellis. Jy dink nog jy speel dambord teen hulle, dan vind jy uit hulle speel 3D skaak en is 5 skuive voor jou. En durf ons vraag, al die vernietiging, verwaarlosing en verval, ja, maar jy sien, dit is alles deel van die misleidingsplan. Hierdie landsaftakeling, hierdie ekonomiese rampspoedige bestuur, hierdie ontwikkelende hongersnood, dit alles, wel, daar is nou al hierdie verklarings daarvoor. Dit is 'n fase in Ramaphosa's lang visiespel, jy sien. Dit is weens omstandighede, dit is die noodwendige en redelike prys wat die ANC betaal om die oorgang na 'n nuwe regeringsfase te maak. Die ANC doen dinge wat op die oog af onnozel voorkom, omdat hulle so slim is. Maar ek het 'n ander teorie. Die ANC doen dinge wat onnozel lyk, omdat die ANC onnozel is. Kyk, ek is 'n praktiese plattelander. As jy iets op die vloer sien lê wat so groot is soos 'n kat en wat lyk soos 'n kat en meau as hy op sy ster trap, nou ja, daar is geen rede om te dink dit is 'n seewaterkrokodil nie. Dis 'n kat, 'n kat. Sodra jy weet dis 'n kat, weet jy hy gaan kat dinge doen. Hy gaan in die son sit en homself was, hy gaan probeer om die goudvis te vang, hy gaan pampers eet en as hy in sy sandbak gehurk het, krap hy sy toiletsake toe. As jy enige van die land se ellendes aan enig iets anders as die ANC se kolossale onnoosheid toeskryf, my ou vriend, jy gaan jou vasgryp aan Occam se skeermeslem. Ek weet jy weet wat Occam se skeermes is, maar laat my dit buitendien verduidelik, want dit verduidelik so lekker. Willem van Occam was 'n Fransiskaanse monnik van die 14de eeu, wat op 'n dag so hardopdenkend gepostuleer het. Sê hy toe,
entia non sunt multiplicanda praeter necessitatem. Die stelling van Ockham wordt vertaald als meer dingen als wat nodig is, moet niet gebruikt worden. Nie. Dit wordt voor alles breed richtlijnen en onderzoeken, wetenschappelijke conferenties toegepast. Als daar een gebeurtenis is waarvoor daar meer dan één verduideliking bestaan, is die een wat die minste hoeveelheid stappen nodig het om te verklaren wat gebeur het, gewoonlijk die rechte een. Overgezegd zijnde, moet nie verklarings onnodig compliceer nie. Die ANC lyk so onnoosel, want hulle is so onnoosel. En precies hoe onnoosel is hierdie mense? Klipsteen onnoosel, so onnoosel is hulle. Hulle het die weergaloose vermoë om die verkeerde besluit en selfs die eenvoudigste gevalle te neem. Dink net daaraan. In 1994, op die wereldse grootste skinkbord, word een rijk ontwikkelde land met ontzaglike minerale skatte en natuurlijke hulpbronne aan hulle oorhandig en daarmee same werkersklas getrouwe, hardwerkende, stemmige, gehoorzame, onderdanige witmense om die staatsmachinerie aan die gang te hou. Al wat die ANC hoef te gedoen het, is om hierdie witmense uit te los en hulle sou vir die ANC vanoggend tot aand gewerk en die land, die ANC se land, aan die gang gehou het. Maar wat doen die ANC? Hulle boonder hierdie getrouwe dienaarsklas in die staatsdienst, stel onbekwame kaders links en rechts aan en skit achterna hulle kop toe dit alles in 'n hondebreakfast verander. Die ANC is die genie wat minerale regte genationaliseer het en die mynbousektor vernietig het. Wys? Nee, onnoosel. Hulle en hulle regstellende aksie en swart ekonomiese bemagtiging het die vervaardigingssektor gewurg en die deur toegemaak vir buitelandse beleggers, vir al daardie goue ganse wat nie kon wag om goue eiers in die ANC se kombuis te kom lê nie. Nie wys nie, glad nie wys nie. Onnoosel. Almal het geweet, onderwys gaan die toekomstige sukses van die land bepaal en onderwyskolleges sou 'n deurslaggewende rol daarin speel. Los hulle dan tog maar net uit. Maar nee, ontsluit hulle as ons die ANC is. Die ANC. Hulle is die begaafde bende wat treine bestel het wat te hoog is vir ons spoorlyne. Dit vat 'n spesiale vlak van onnoosheid. Maar niks is te onnoosel vir die ANC nie. Dink maar net weer aan die presidente wat hulle opgelewer het. Mandela die mislukte eggenoot, mislukte pa, mislukte prokureur, mislukte terroris, mislukte politikus en skaars funksionerende president het tydens sy amstermyn net omtrent, wel, niks gedoen nie. Hy het gegrinnik en gewuif terwyl die korrupsiebal onder sy neus aan die rol gesit is. Hy was 'n jolige ou skepsel die Madiba tog. Maar slim was hy nie. Mbeki het whisky gedrink, voorgegee hy weet iets van Beethoven. Honderde duisende mense aan vigs laat sterf in sy geloof en kwaksalvers kennis en het net president geword omdat Cyril Ramaphosa met miljarde rande omgekoop is om tydelik die politieke arena te ontruim. Motlanthe wel. Hy was niemand se idee van 'n deskundig op enige gebied nie en het so min gedoen dat meeste mense vergeet het dat hy president was voor Zuma, ja, Zuma. O, Zuma. Ons hoef nie te praat daarvan dat hy nie 'n groter getal as 2 dosyn kan uitspreek nie, dat hy volle vertroue in stortwater het om die HIV-virus weg te was en nie 'n bladsy nommer in 'n dokument kan opspoor sonder die hulp van 'n assistent nie. Dink eerder daaraan dat hy toegelaat het dat 3 Indeerboeties 'n triljoen rand onder sy oë uitsteel en die land uit is daarmee en om dan agterlos om die flaterkie in die hof te verduidelik. Nie eintlik die intellek waarvan skaakkampioene gemaak word nie, sou jy met my saamstem. En dit bring ons by Cyril, ja Cyril Ramaphosa, die man vir wie die opsit van 'n labmasker te kompleks is, wat die land se ekonomie gebreek het oor 'n kiem wat minder mense as griep doodmaak, wat gehelp het om die land in donker te dompel en 'n kussing oor die neus van die ekonomie op die se sterfbed gedruk het. Die onnoosheid in die ANC ontsien nie ras nie. Wit ANC-lede is ewe onnoosel. Ek bedoel, Karl Neus, na alles, is 'n ANC-lid. En hulle is te onnoosel om iets daarin te doen. Derek Hanekom is wit, en hy het die land se landboubedryf gekelder. Nee, wit, swart, tussenin. Dis die maklikste om net te aanvaar dat die ANC 'n bedryfs-IK het,
soortgelijk aan die van een baksteen, misschien nog laar. En sê van een baksteen wat jy wil, hy koop daarom nie treine wat nie op die landse spore pas nie. Dis ook so dat dit nie net die ANC is, waar een onnooslijd op stel te loop nie. Ek noem vir julle oorweging die naam van H.W. de Klerk. Ek ken mense, wit mense, begaafde wit mense self, wat nog nooit ophou droom het van een swart messiaanse genie, wat sal verskyn om die land reg te ruk nie. Die ekonomie van een nadoodse ervaring sal bybring en die politieke landskap sal herskep tot een moderne Camelot. Hier die wit mense is soos kinders by een gordijn. Elke keer as hulle iemand oor nader kom, trek hulle die gordijn weg en staar afwachtend uit om te sien of hy verskyn het. Maar verskyn hy nooit nie. Daar is nou al dekades lank een hele stoet van hulle. Nzo, Gadebe, Lakota, Manuel, Mlambonuka, Chabalala Msemang, Modise, Mbalula, Lesufi. Een vir een tree hulle aan en elke keer wip die wit harte as het ware by die keel uit en elke keer is hulle teleergestel. Dis asof die vier nieuwe kordaatkampioen voor hulle oog krim, verrimpel word, wegkwijn, weggekalwe deur korruptie, onbehendigheid, onnooslijd. Vir niemand is langer en vieriger gewag as Ramaphosa nie, die leeuw van Kempton Park. As hy vir Rolfie Meyer kon oor aan sy, kan hy sy eie party mos stem en luister, die man kan nie een gesigsmasker opsit nie. Hy kan nie tabak reël vir 'n landse rokers nie. Van al die teleurstelling is Ramaphosa die teleurstellendste. Hou op man, hou op wacht vir die slim, doelgerigte ANC man om te verskyn, die swart Bismarck, die swart Roosevelt, die swart koning David. Hy bestaan nie en sal nooit bestaan nie en sal nooit verskyn nie. Die ANC is wat die ANC is, 'n onnoosel party, uitsluitlik bestaande uit onnoosel mense gereed om onnoosel mense uit te byt. Beteken dat die ANC nie gevaarlik is nie? Allermins, dom mense kan gevaarlik, baie gevaarlik wees. Een dom buffel in 'n porseleinwarewinkel sal al die pierings breek. Maar dis eers wanneer ons verstaan waar hy die gevaar spruit, wat ons weet hoe om dit te bekamp. As die Chinese krygskundige Sun Tzu reg was, is dit essentieel vir 'n mens om sy teenstander te ken, as hy suksesvol in die stryd wil wees. As ons die ANC as slim ag, sal ons hulle optrede nooit kan peil nie. Dis eers wanneer ons aanvaar dat hulle dom is, almal van hulle, altyd, wat ons sal besef dat jy vanweë hulle onnooselheid enig iets van hulle kan verwag. En dan, eers dan, kan ons planne beraam om onsself van hulle juk te bevry.